Ek sit nou die dag en preek skryf, toe klein Thomas die vertrek binne gehardloop kom. Ek sien die opgewondenheid in sy oë en hy verduidelik vir my hoe hy op YouTube gesien het hoe om 'n sogenaamde Piper Jet te vou sodat dit baie ver kan sweef. Kom kyk pappa, sê hy. Ek besluit toe maar om op te staan want hy gaan nie ophou nie, ek kan dit sien. Hy gaan aanhou en aanhou. Ek stap buitentoe en ek sien hoe hy die papiervliegtuigie gooi. Ek sien die verwondering in sy oë, soos of hy self op daardie verwonderingsvlug is en uitkyk oor die groen grasperk terwyl die papiervliegtuigie oor die grasperk sweef. En ek voel 'n bietjie jaloers. Want ek dink ek is volwasse en het iets van hierdie verwonderingsvlugte in my lewe begin verloor. Dis asof ek oogklappe aan het. Ek dink ons as volwassenes het so sinies, selfgesentreerd en selfsugtig geword, dat ons nie meer verwonderd gelaat word oor gebeurtenisse in ons lewens nie. Wat nog te sê van verwondering gelaat word oor die geloof. Die enigste iets wat ons deesdae met verwondering laat, is die buitensporige hoë kragrekenings. En tog word mense nog steeds met verwondering gelaat. Die pas afgelope tyd het ons die opstanding nou eintlik vir 'n paar sondae al gevier. 'n Geleentheid wat die wêreld se geskiedenis verander het. En tog het Paasondag vir my en vir jou net algemeen en alledaags geword. Maar die disippels word met verwondering gelaat as hulle die opgestane Here sien. Ons kry 'n paar plekke in die Bybel. As hy die storm stil maak op die see, staan daar, hulle was verwonderd. Mense is met verwondering gelaat as hy siekes genees, blindes laat sien, lammes laat loop en as hy mense se sondes vergewe. Ek dink ons het soveel van hierdie wêreldse harde realiteite wat ons tref, dat ons nie meer met verwondering kan kyk na alles wat God in ons lewens doen nie. Bob Dylan sê dit so mooi. How many times must a man look up to see the sky? Ek en jy sien nie meer God se dade en dit laat ons nie meer met verwondering nie. Daar's 'n baie mooi Engelse gospellied wat sê Our God is an awesome God. Wat dit eintlik so mooi stel. My en jou God is 'n God met verwondering. Dit is 'n ontzagwekkende God. 'n Alomteenwoordige, almagtige God, die skepper van die groot heelal. En hy is my Vader. Dit laat my met verwondering. Mag ek en jy net weer vir 'n oomblik op die verwonderingsvlugte ons blinders optrek en net weer verwonderd gelaat word oor dit wat God in ons lewe gedoen het. Oor sy liefde, oor sy genade, oor sy skepping. En mag ons saam sweef in hierdie verwondering. En mag ons dankbaar wees. Kom ons bid saam. Almagtige, ewige God, dankie dat ons met U 'n verhouding kan staan. Dankie vir hierdie groot wonderwerke wat U in ons lewens laat gebeur. Dankie dat U vir ons sorg. Dankie ook dat U vir ons bereid was om te sterf, maar meer nog uit die dood uit op te staan. Wil U gee dat ons deur U Gees weer met verwondering gelaat word wanneer ons dink wat U alles in ons lewens doen en vermag het. Dankie Here dat ons U kinders kan wees en dat dit ons met verwondering laat. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Ek gaan vra vandag, deel hierdie evangelie, maar meer nog, deel dalk 'n geleentheid in jou lewe waar jy met verwondering gelaat is oor God se skepping of oor sy vergewing of 'n geleentheid net waar jy agtergekom het, ons dien 'n ontzagwekkende God. Tot 'n volgende keer.